Goed, kom ons maak dan gaan vir B. So nou sien jy, jy het 'n baie klein getal. Nou gaan ons die komma skuif tot tussen die 1 en die 3. Ok, so onthou. Ek gaan sê, ek gaan 'n getal maal met 10 tot die mag minus. Hoekom 10 tot die mag minus? Want dit is 'n baie klein getal. Nou gaan tel ons. Hoeveel plekke skuif ons die komma? 1, 2, 3, 4, 5. So dit is tot die mag minus 5. En hy is dan 1, komma, want ek het in tussen die 1 en die 3, 5 geskuif. Right, maal met 10 tot die mag, 5, minus 5. Goed, nommer 2 is weer een baie groot getal. So ek gaan maal met 10 tot die mag en dit gaan dan nou 'n positiewe eksponent wees. Nou waar is die komma? Ek sien dan nou absoluut geen komma daar nie. So, onthou, ons het 'n denkbeeldige komma aan die einde. Hy lê daar. En ek wil hom skuif tot daar. En nou hierdie is graad 8 werk. So as jy dit nie kan onthou nie, dan gaan kyk jy op YouTube onder die graad 8 video's. So ek skuif hom 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 plekke. So hy is dan 1,8, 4, 6, maal 10, tot die mag, hoeveel het ons dan getel? 9. Goed, nommer 3 is weer een baie klein getal, maar hy is een negatieve getal. Ek gaan maal met 10 tot die mag, minus, want dit is een baie klein getal. En nou is daar een komma, ek skuif die komma na rechts. So ek sê, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 plekke. Want onthou, daar moet ons nou een heel getal wees, minus 2. En jy kan sê, komma 0, as jy wil, maar dit is nie nodig nie. Goed, en hoeveel plek het ons om nou geskuif? Was dit nou 13? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok, goed. 738 miljoen. Nou, 738 miljoen. Goed. So. 738 maal met wat? 10 tot die mag 6. Maar ek is nog nie tevrede met hom nie, want hy kan nie so lyk nie. Hy moet wees 7,38. Maar nou is dit 10 tot die mag wat? Nou wil ek by jou hoor, gaan die 6 nou meer word of gaan die 6 nou minder word? Want onthou nou gaga, die komma, die sogenaamde komma, staan ons eintlik daar. So ek skuif hom 1, 2 plekke vorentoe. Nou wil ek by jou weet, gaan die 6 2 meer of 2 minder raak? Nou om met die toets gaan ek terugkom na hom toe. So ek skuif hom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. So dit beteken, as ek die komma vorentoe skuif, dan plus die eksponent. Ok. Goed, so dan lyk hy so. 23 miljoenstes. So kyk gou gou mooi. Dis 23 maal miljoenstes. Dan lyk hy mos nou so. Maar nou is dit eintlik lekker, want ons het negatiewe eksponente gedoen. So, soos wat ek nou hier vir jou gewys het, kan ek hierdie ook gaan skryf as as 23 maal 1 op 10 tot die mag
6. Dis mos nou dieselfde as daai. OK. So dit kan ek weer gaan skryf as 23 maal met 10 tot die mag minus 6. Hoe cool is dit? OK. So kyk gou gou weer. 23 miljoenste. So ek maal met 1 op 1 miljoen. 1 miljoen is 10 tot die mag 6 onder. As ek hom dan bo wil gaan skryf, dan word my eksponent negatief. Goed. So hierdie is 23 maal 10 tot die mag minus 6. Maar is ek tevrede as hy so lyk? Nee, want die komma moet tussen die 2 en die 3 lê. So nou maal ek met 10 tot die mag wat? Ek skuif die komma van daar af vorentoe. Wat gebeur met my eksponent? Ek gaan plus die eksponent. So wat ek eintlik doen is ek gaan sê minus 6. Hoeveel plekke skuif ek om vorentoe? 1. So dan is dit minus 6 plus 1. So dan word hy tot die mag minus 5. OK. Kom ons kyk gou na nommer 6. Ek gaan nou net hier langs aangaan. So hy is minus 333. Maal met 10 tot die mag wat? 3, 6, 9, 12. Maar dit is minus 12. Precies diezelfde rede waar ek die minus 6 gekry het. Sien julle? Goed. Maar nou kan ek hom nie so los nie. So hy moet word minus 3,33. Maal 10 tot die mag. Nou, fokus gaga mooi. Ek skuif hom van daar af 1, 2 plekke. Ek skuif hom met ander woorde vorentoe. So ek gaan wat doen met daai eksponent? So ek skuif hom vorentoe. So wat gebeur met die minus 12? Ek gaan plus 2. Onthou, as ek die komma vorentoe skuif, dan plus die eksponent. So hoeveel plekke het hom geskuif? 2 plekke, soos minus 12 plus 2. So hy word tot die mag minus 10. Ek dink jy het gesukkel met hierdie, so jy sal dit maar weer moet oefen.